Goeiedag en weer eens baie welkom hier saam met ons by ons oggend oordenking tyd saam. Ons is hier in die boek Spreuke en ons kyk na die wysheid van Salomo vir die elke dag se lewe. Nou ons is hier besig Spreuke 14:13. Dis waar ons vandag is en dit sê selfs in iemand se lag word pyn gehoor. Blydskap kan ook in smart verander. En al twee van hierdie beginsels is waar, ek het nie tyd om oor al twee te praat nie, maar die eerste een, kom ons begin het eers daar, hy sê, selfs in iemand se lag kan daar pyn wees. En ons het 'n ander paar spreekwoorde ook, nee, baie keer as mense grappie vertel, in die joke is daar actually waarheid, en hy probeer eintlik maar 'n mes steek, en in iemand se lag is daar baie keer agter die lag, baie pyn. Daar is soveel beginsels hier oor, ons het al baie keer die ou met die grootste mond by die partytjie is die persoon met die meeste insecurities. Die persoon wat die aandag wil hê is eintlik omdat hy dink hy is niemand nie en hy wil net leef van aandag. En die persoon wat die stilste in die hoekie sit wat ons sê is die introvert is baie keer die mees gelukkigste, contentste mens wat daar is want hy ken homself en hy weet wie hy is en hy is happy en hy kan saam met een mag iemand lag en goed. Die hele ding oor die bedrieg van die uiterlike versus die innerlike. Ek dink dis wat hierdie versie praat. Pas op dat jy nie deur die uiterlike bedrieg word terwyl daar innerlike goed aan die gang is nie. Ook soveel keer as ek maar net kan noem met ons kinders, nê, soveel keer met ons geliefdes, soveel keer met kollegas, mense en jouself, die front wat ons buitekant voorgee versus wat aan die binnekant aan die gang is. Ek dink ek wil waarsku dat ja, jy moet mense hê, vertrouelinge hê, met wie jy kan praat oor wat binnenkant in die gang is, so dat jy nie al hierdie goed opkrop nie, so dat daar nie 'n gelag aan die buitenkant is, maar eintlik is jy op die punt van groot hartseer, op die punt van groot ineenstorting aan jou binnenkant nie. Kry mense om jou, kry vertrouelinge wat jy weet al die toetse van die lewe deurstaan het, met wie jy kan oopmaak. As daar die vrees in die binnenkant is, die pyn aan die binnenkant is, die hartseer aan die binnenkant is, iets van leef meer eerlik, leef meer in touch met wat rarig binnenkant in jou aan die gang is. Net kom uit en deel het met die regte mense en vertrouwelinge in jou leven. Buitenkant kan daar groot gelag wees, terwyl daar binnenkant eintlik hartseer is. Kom ons bid saam. Hemelse Vader, ek bid nou vir mense wat uiterlik almal dink alles is reg. Almal sê man, vrou, kinders, die mense om hulle dink, o nee, het gaan so goed, maar binnenkant struggle mense. Heer, ek net weer hierdie week gelees van selfmoord, poging van selfmoord van 'n persoon wat net nie meer kon nie. Heer, hoe bid ek dat ons sal iemand iewers skryf waar ons kan praat, dat ons nie hierdie voorgee het, hierdie oë wat eintlik dof is, terwyl ons lag, as jy dieper in die siel in kyk, is daar pyn en hurt en al die vrese nie. Hoe bid ek net vir mense se innerlike gesondheid, en dat hulle het uitbid, uitpraat, goeie vriende hê, waar hulle kan gesond word. Help ons mense om innerlik gesond te wees. Dankie daarvoor, in Jesus naam. Amen. Goed gaan, sien jou weer. Baie dankie dat u vandag saam met ons ingeskakel het in hierdie oordenking tyd. Ons is so opgewonde oor wat die Here vandag vir ons wil sê en met ons wil deel. U maak dit natuurlik moontlik, elke persoon wat kyk en bydra, dat hierdie boodskap net verder en verder kan uitgaan. Dit het astronomies gegroei. Ons het oor die 80.000 mense wat kyk weekliks na hierdie uitsendings. So almal wat al reeds bydra, baie baie dankie. U maak dit moontlik. En ons wil vra dat selfs al is dit moeilik in hierdie tyd, as jy elke keer dat jy 'n video kyk net 'n bydra kan maak, gaan hierdie storie net eskaleer en die boodskap net meer en meer uitgaan. So baie dankie vir u bydra, SnapScan en Zapper op die skerm en natuurlik ook ons bankbesonderhede.